André, as ons kyk na die ontwikkeling van nuwe gewasbeskermingsprodukte, dan weet ons dat het tot 200 miljoen euro kan kos om so'n product te ontwikkel. Hoekom is het so duur? Gerard, ek dink die proces om 'n nuwe middel op die markt te bring is al die toetse wat gedoen moet word. En daar word al hoe meer intensieve toetse gedoen om 'n nuwe landbouchemiese product op die markt te bring. Ek dink dis waar die kostes vandaan kom. Om die formulatie, die actieve bestanddeel te formuleren, is een groot proces, is een lang proces. En dan moet hy deur alle impactstudies, omgeving-impactstudies, toxicologische impactstudies, nawerkings-impactstudies, wat wordt van die product in die formulatieproces, die metabolieten, wat vormen alles. So, daar is geweldige baie studies en dit wordt al hoe strenger in Europa om nieuwe landbouchemische middels op die markt te brengen. En dit is wat die kostes opjaagt, is al die studies wat honderde studies wat gedoen word. Hierdie proces van dat jy jou product ontwikkel het tot waar het uiteindelik by die verbruiker kom, hoe lang duur dit? Van die ontdekking van die actieve bestanddeel af tot en met wanneer hy reg is vir registrasiebasis 8 na 10 jaar. Maar dit hang van actieve bestanddeel af. Party actieve bestanddele is korter, ander vat, maar ek sou sê gemiddeld van 8 tot 10 jaar. As ons kyk na hierdie tydsame proces om die product op markt te kry, hoe gemaak in 'n noodgeval? Wanneer daar een noodgeval is, bijvoorbeeld met die onlangse herfkommando waarom inkom, dan sal die owerhede besluit, maar daar is niks wat die industrie is nie, daar is nie middels geregistreer nie, dan sal hulle die maatskappij die geleentheid gee om een noodregistratie te doen. Noodregistratie met een middel wat wel teen die specifieke pest in een ander land geregistreer is, dan kan jy om binnen een sekere tydperk registratie kry in die belang van die industrie, maar dan moet jy binnen die 3-4 jaar periode daarna, moet jy dan wel kan bewys dat die middel wat jy noodregistratie opgekry het, effectief is in die industrie.